Hallo. Ek het vir jou so 'n paar afkondigings vir die week wat kom. Hierdie Sondag het ons 'n familiediens. Dit beteken die hele diens is kindervriendelik. Die kinders gaan nie uit vir kategese nie. Hulle is die heeltyd betrokke en hulle gaan lekker deel wees van die erediens. Ons sien uit om jou Sondag daar te hê. Belangrike afkondiging. Volgende Sondag, die 27ste, is dit ons kersangdiens. Dit gaan soos altyd baie spesiaal wees. Ons vra wel dat jy daardie Sondag so 10 minute vroeër by die kerk sal wees. Ons gaan 'n bietjie voor die tyd sing en dit help sommer net om alles mooi georganiseer te kry op daai baie besige dag met 'n vol program. Ek herinner ook almal dat ons 'n hoërskool katekese kamp het wat die naweek van die 2de tot die 4de Desember is. Dit gaan baie lekker wees en as jy wil inskryf, kontak vir my vir Wouter of die kerkkantoor. Lekker naweek.